Ek lees voor, gedigte geskryf deur Alta van Sil. Liefdesleutel is hierdie gedig se naam. Jou sagte oë bly voor my. Die stil, skaam glimlag. Ek het gewag en ek het gewag. Al jou stories so soet koek opgeëet. Nooit besef daar lê agter jou sagte oë en stil, skaam glimlag ook 'n vrede streep nie. Het jou te lief gehad. Waar was jou liefde? Ek was so min vir jou werd. Hoekom kon jy nie net eerlik met my wees nie? Of het ek net verkeerd deur jou historiese lyne gelees? My hart is seer. Weer het ek vertrou. Nou sit ek hier met my berou. Want my liefdesleutel behoort aan jou. Ek hoop die uur van aanvaarding kom gauw, want die pyn my aangedoen lê nog so rou. Is jy goed genoeg vir haar? Dit was mos ons liefdesprobleme. Ek het beter verdien as jy, het jy oor en oor gesê. Met trane het ek gebou aan al jou seer plekke, jou weer man gemaak, trots gemaak. Nooit besef met die bou van elke steen dat ek jou een ander vrou sin maak. Hier huil ek. Hoop ek my liefde vir jou sal verdwyn môre as die son weer helder skyn. My geliefde kom in my tuin. My geliefde, dit is waar ek jou wil bemin. Kom sit hier by my voete met jou kop op my skoot. Met my vingers wil ek saggies oor jou streel terwyl die hemel vir ons musiek speel. Ek wil jou soen en lief hê, altyd jou net na by my hê. In die maanlig wil ek met jou dans. Jou altyd net romance, al jou hartseer en pyn wil ek wegneem. My geliefde, dit is jou kans. Jy is geroep vir 'n tyd soos die. Kom in my omhelsing. Ek wil fluister in jou oor. Luister dan nou. My beminde kom en word puur. My begeerte is na jou. Jou mure is gedurig rondom my. Nooit kan iemand jou verwyder van my, want daar diep binne in my hart is waar jy bly. Kom, word rustig. Kom rus hier teen my bors. In my tuin is dit waar ek vir jou wag. Hier by my sal jy die antwoorde kry. Al my seën en beloftes sal jy verkry. In eenheid sal jy met my bly. My beminde, my bruid, vir jou het ek lief en dit staan geskryf in my woord. Dit is jou brief. Reënboogkleure. Saggies val die druppels teen my liggaamvensters. Net soos daai eerste aand, toe skielik bedaar die reën en die mooiste reënboog is in die lug met onthou weer. Ek onthou toe weer jou aansteeklike lag. Ja, nog net soos gister en hoe jou oë kan gesels sonder enige woorde. Ek onthou jou soene. Soet soos heuning op my mond, want teen die binnenkant van my hart se muur het jy jou liefde kom verf soos gedrapeerde satijn in reënboogkleure en daarby in goue koringgerf, sodat my liefde vir jou nooit weer kan sterf. Alta van Sil, vir ons vrouens, neem dit en onthou dit. Die dou, mooiste vrou, sien jy die dou? Dit is Abba wat jou in sy liefde omvou. Geskape uit Adam was jy die mooiste vrou. Lank verstoot, nou kan jy weet dat jy aan jou man behoort. Sag kom sy stem, hoor dit in die wind of in die laggies van 'n kind. Jy, mooiste vrou, is geliefd, gewaardeerd, uniek, spesiaal, kosbaar en die appel van sy oog,
glo dit vandag. Die nacht is voorbij. Die dou het gekom. En vaderse liefdeskombers word jy toegevou. Jy is die mooiste vrou. Die prinses van die prins van vrede. Weet vandag, jy het het doel. Jy is hier op aarde met een rede. Voetspore is deel van ons menselijke bestaan. Ons kan kies of ons sachte voetspoorkies of harde spore dier mensen harte gaan stap. Met elke spoor los ons iets diep binnen in elke mensen ziel achter. Iets wat blijvend is en mensen kan seermaak of mensen na hoer hoogtes kan neem. Kom ons maak die keuzes om sachte voetspoorkies te trap. Die liefde. Die liefde is goed. Die liefde is sleg. Die liefde maak reg. Ook raak die liefde weg. Die liefde maak jou verlief, jou knieën word lam. Vlinders fladder ooral. Jy swem in die see tussen die koraal rive. Die liefde is goed. Die liefde is sleg. Die liefde maak reg. Ook raak die liefde weg. Want die liefde breek jou hart. Dit bring jou op die grond. Jy sit daar met al die skerwe. Dit le om jou voete rond. Maar is dit die liefde of is dit die mens? Kom ons kyk dier die groter lens. Die liefde is offer, deel van die natuur. Die liefde maak heel. Dit bring nie verniel. Is die mens in sy swakheid en ewige hardheid wat van liefde en sleg maak. Liefde laat wegraak. Wat is die wondersoete liefde gebruik as dodelike gifpyl? Daarom nou mens, gee die goed, gee die reg. Laat die liefde altyd seevier, want dit is die regte weg. Kyk, mensekind, sy spore lê in jou pad. Geskryf deur Alta van Sail. Alta het reeds 9 verskillende digbundels en 4 verskillende boeke gepubliseer. Haar boeke is beskikbaar in Namibië en Suid-Afrika. Hierdie gedigte is voorgelees deur Margaret Bennett.